Goeiedag. Baie dankie dat jy ook na hierdie video kyk. Ek weet jy's besig. Ek weet jy het 'n vol program. En daarom gaan ek sommer vinnig op die manna wees. Ek wil jou uitnooi. Wil jy nie nou vandag, net as jy klaar die video gekyk het, 1 minuut Bybel lees nie? Ek wil jou uitnooi om elke dag 1 minuut die Bybel te lees. Jy het reg gehoor, 1 minuut. Jy sien, ons probleem is dat ons baie keer skuldig voel wanneer ons iets nie doen nie en dan los ons dit heeltemal uit. Om 1 minuut Bybel te lees is binne jou vermoë. James Clear van Atomic Habits help vir ons om te verduidelik dat ons baie keer so gefokus is op die uitkoms dat ons nie die proses wil navolg nie. 'N goeie gewoonte van 1 minuut Bybel lees gaan jou later help om selfs 2 minute, 3 minute en dalk selfs later 10 minute 'n dag te kan Bybel lees. So begin vandag en elke dag 1 minuut Bybel lees. En kyk hoe dat jy later aan stelselmatig, sonder om skuldig te voel of onder druk te voel, 2 minute, 3 minute en later aan selfs 10 minute elke dag Bybel lees. Omhels hierdie gewoonte wat ek aan jou voorstel en sien hoe dat jy ook 'n Bybelleser word in jou besige program. Mooi dag.